geweldig goeie vriend van my. In 2017 was daar swart maandag, 3 dae na my broer se begrafnis. En ek het hoop gekry. Jesus, ek het gevoel, Jesus, die ouens, ek is nie alleen in hierdie geveg nie. Maar weet jy wat, 3 jaar is verby en ek verloor hoop. Want hoekom? Mense voel jammer vir jou, maar dit is ook al waar het bly. So ek vraag vir jou, wanneer is dit jou beurt? Thank you.